Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk E-Teacher, E-onderwyser, met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir skool- en tuisonderrig. Sinonieme kortliks met hersieningsoefeninge en memorandum wat saam met hierdie video gaan. Dan is daar ook aparte PDF werkkaarte en memoranda. Asseblief, jy moet saam lees, praat, skryf en teken. Kry jou skryfmateriaal gereed en onderbreek die video wanneer jy by die vraag kom. Met hoeveel verskillende sinonieme kan jy hierdie toertjies beskryf? Sinonieme. Die herkoms van hierdie woord is Grieks, synonyma. Dit vertaal met dieselfde naam of woord. Sinonieme is woorde wat min of meer dieselfde betekenis het, byvoorbeeld mooi, lieflik, aantreklik, kan die een in die plek van die ander gebruik word. Die mooi, lieflike, pragtige, aantreklike vrou is my ma. Ma of moeder. Sinne met sinonieme. Die kind is slim. Die skynstreep beteken of. Die kind is slim of intelligent of geniaal of skrander. Die ou of antieke huis is groot of enorm of massief of reusagtig. Ek kry die idee of gedagte, jy wil iets vra of versoek. Ja, hoe was dit? Die vraestel was moeilik of taai. As jy verkeerd kies of selekteer, begaan jy 'n fout of 'n flater. Oefening 1. Pas elke woord in die tabel by die woord waarvoor dit 'n sinoniem is. Jy moet kies uit hierdie tabel: onderrig, syfer, sentrum, sel, kok, konyn, oorwin, neerslagtig, tyd, kar, krag en korrek. Die prentjies is soos volg benoem: wekker, nommer, wen, battery, elektrisiteit, haas, middelpunt, motor, chef, reg, hartseer en leer. Neem jou tyd en as jy agterraak, stop die video sodat jy jouself genoeg tyd gun. Oefening 2. Pas die sinonieme uit die kolomme bymekaar. Jy moet kies slaan, present, boot, naal, sny, woning, vierde, snel, wêreld, gogga, wegspring en gaaf. Die prentjies is soos volg benoem: kolf, begin, aarde, knip, huis, vinnig, kwart, hardloop, insek, skip, vriendelik en geskenk. Oefening 1 se memorandum. Merk en korrigeer asseblief met die memorandum. Die woorde is weergegee daarbo, maar kom ons kyk hoe pas hulle. Wekker en tyd, nommer en syfer, wen en oorwin, battery en sel, elektrisiteit en krag, haas en konyn, middelpunt en sentrum, motor en kar, chef en kok, reg en korrek, hartseer en neerslagtig, en dan leer en onderrig. 2. Merk en korrigeer asseblief self met die memorandum. Kom ons kyk hoe dit by die prentjies pas. Kolf en slaan, begin en wegspring, aarde en wêreld, knip en sny, huis en woning, vinnig en snel, kwart en vierde, hardloop en naal, insek en gogga, skip en boot, vriendelik gaaf, geskenk en present. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beinthere.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die videonommer bo aan die PDF werkstuk. waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk eTeacher Playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!